Hartlike goeienaand, liewe vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by ons tweede deel van ons reeks met die tema Vind rus by Jesus. In hierdie pragtige aand is dit my voorreg om die woord van die Here saam met jou te deel. En kom ons word stil voor sy goddelike genadetroon en ons luister saam na sy woord. Ons gaan lees Filippense 4 vers 7. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Aan die einde van die dag raak ons doen en late stil. Maar soms raak jou hart nie stil nie. Gedagtes bly draai. Probleme bly druk. Vrae bly oop. Maar vanaand moet jy weet dat die antwoord van jou lewe nie in mense of beter omstandighede is nie. Die antwoord is 'n persoon, Jesus Christus. Ware rus word nie gevind in mense, planne of omstandighede nie, maar in Christus self. En vanaand gaan ons stil staan by drie belangrike hoofpunte vanuit hierdie teks. En die eerste punt waarby ons stil staan is dit: rus word gevind in 'n verhouding met Jesus. Filippense 4 vers 7 kom Paulus en sê, die vrede is in Christus Jesus. Nie buite hom nie, nie sonder hom nie. Rus is nie iets wat jy self skep nie. Dit is iets wat jy ontvang wanneer jy naby Jesus leef. Jesus sê in Johannes 15 vers 4, bly in my. Rus kom wanneer jy in hom bly. Rus kom wanneer jou lewe aan hom verbind is. Wanneer jy hom eerste in jou lewe stel. Vra jouself daarom vanaand af: leef ek naby aan Jesus of net rondom hom? Die tweede punt waarby ons vanaand stil staan: Jesus gee vrede wat jou hart bewaar. Die teks sê, die vrede van God sal julle harte bewaar in Christus Jesus. Die woord bewaar beteken ook beskerm, oppas, vashou. Jesus gee nie net 'n gevoel van rus nie, hy bewaar jou hart teen onrus. Wanneer storms kom, sal jou hart vas bly staan. Jou gedagtes kalm bly. Jou siel veilig wees. Nie omdat alles reg is nie, maar omdat jy weet Jesus naby is. Bring dus vanaand jou onrus na Jesus toe. Laat hom jou hart bewaar. En dan die derde punt waarby ons stil staan vanaand. Rus kom wanneer jy jou fokus op Jesus plaas. Onrustigheid groei in 'n mens se lewe wanneer jy fokus op probleme, mense en die toekoms. Maar vrede groei wanneer jy fokus op Jesus se krag, Jesus se liefde en Jesus se beheer. Hebreërs 12 vers 2 sê, laat ons die oë gefestig hou op Jesus. Waar jy kyk, bepaal hoe jy voel. Kyk dus na Jesus en jou hart sal rus vind. Skuif vanaand jou fokus doelbewus terug na Jesus toe en ervaar sy vrede en liefde. Ons het nie rus nodig nie. Ons het Jesus nodig. En as jy hom het, het jy alles wat jy nodig het. Rus lê nie in môre nie. Rus lê nie in oplossings nie. Rus lê in Jesus Christus. Kom ek en jy neem hierdie boodskap vanaand aan. Ons vind ons rus in Jesus en ons plaas ons fokus op hom alleen. Kom ons bid saam. Onse troue God en Hemelse Vader, ons kom vanaand na U toe. U wat die enigste ware koning is, en buig in aanbidding voor U neer. U is ons vrede en ons rus. Bewaar ons harte en gedagtes in Jesus Christus. Help ons om ons fokus op Jesus te hou, selfs wanneer dinge moeilik in die lewe raak. Ons vertrou U met ons hele lewe. Neem ons lewens in besit en beskik ten goeie daaroor. In Jesus naam alleen. Amen. Vriende, baie dankie. Tot môre aand.